Goeiemôre, goeiemôre. U is gegroet in die oorwinningsnaam van ons koning Jesus en vanmôre is ons net weer eens in dankbaarheid. Ons bly sommer so in dankbaarheid want as dit nie vir God was nie, was ek en u nie. En in Jesaja 12 is die opskrif waar gesange van bevryding, gesange van bevryding. En hy sê, en in die dag sal jy sê, ek dank u Here. U sal vandag sal u sê, ek dank u Here, dat u toornig op my gewees het. U toorn is nou afgewend. Dankie dat u toornagtig, dat u toornig op my gewees het. U toorn is nou afgewend en u het my vertroos. Ek kan nou sê, dankie Here, dat dit waardeur ek gegaan het, dat u dit op my pad gesit het en dat dit nou klaar is. Maar ek sê ook dankie vir u, dat u my vertroos, dat dit wat u gedoen het, u het dit weer eens, u het my kom vertroos. So ons kan in altyd in alle omstandighede kan ons net dankie sê. En vers 2 sê, ja, God is my heil en ek sal vertrou. God is my heil en ek sal vertrou en nie vrees nie, want die Here is my krag en my psalm en hy het my tot heil geword. Dit is my bemoediging vandag aan u en u moet vandag 'n geseënde dag hê en vertrou en vertrou en vrees nie, want die Here is u en my krag en u en my psalm en hy het ons tot heil geword. Geseënde dag.